Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Jy is nou al 'n rukkie saam met ons in hierdie maand in waar ons na die boek Spreuke kyk oor wysheid vir die lewe en hoe God vir my en jou wysheid kan gee vir beter besluite, beter keuses uit te oefen in die lewe. Kom ons gaan kyk vandag in Spreuke 5:21. Hy sê: "Die Here sien alles wat 'n mens doen. Hy weeg elke tree wat jy gee." Ek geniet hierdie versie. Kom ek sê seker meer as ander mense, veral in my beroep. Wat ek daardeur bedoel is hoe mense se gedrag, woordeskat en als verander wanneer hulle saam met my kuier. Net in hierdie week of wat verby is die naweek, ek praat 'n ou voor my en hy kies sy woorde so mooi en daar so wag voor krie woorde en iemand sê vir hom iets, hy sê ja, maar as Andries nie hier gestaan het nie, sou ek nou 'n ander woord gebruik het. En toe hy het sê, dan dink ek aan hierdie versie. Wie's Andries? Die Here sien alles wat jy doen. Hoeveel van ons tree anders op as ons voor die predikant is? Tree anders op Sondag by die kerk. Tree anders op voor familie vir wie jy respek het, jou pa of ma, wat ook al. Hoeveel van ons tree anders op oor wie in die geselskap is? Hoeveel te meer moet ons nie elke dag anders optree? Want hy sê, die Here sien en hoor alles wat ons doen. So, wat van? Ignore vir Andries, ignore jou predikant, ignore wie ook al in jou geselskap is. En sê, hallo Here, die Here is in my geselskap. Hy is nou by my. So ek wil elke dag leef net vir hom. Soos hy my sien, weet hy wie ek is, weet waardeur ek gaan en ek kan eerlik wees vir hom. So kom ons hulp voorgee vir mense, kom ons wees eerlik voor die Here. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons net onsself kan wees voor U. U weet alles van ons. U weet wanneer ons wil kwaad wees. U weet wanneer ons moeg is. U weet wanneer ons hartseer en moedeloos is. U weet alles van ons en U sê nog steeds vir ons, jy is welkom by my. So Here, help ons om meer eerlik te wees, meer opreg te wees en minder voor te gee, Here. En eerlik voor U te leef. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.